Ons is steeds bezig met die respiratoriese stelsel. Ons het reeds die doel gedoen en asemhaling en nou gaan ons gaswisseling doen. En dis die proces wat in die longe, by die longblaasies plaasvind en dan ook in die lichaamcelle plaasvind. En dit is wanneer seerstof en koolstofdioxides uitgeruil word deur middel van diffusie. Diffusie is die spontane beweging van molekules van 'n hoë konsentrasie na 'n lae konsentrasie. Dink maar net daaraan as mens parfum spuit. Goed, in 'n vertrek. Daar waar jy het gespuit het, dit is 'n hoë konsentrasie en dan sal die hele kamer later begin lekker ruik. So dit beweeg spontaan van hoë na konsentrasie na lae konsentrasie tot die konsentrasie gradiënt dan opgehef is. So kom ons gaan kyk, jou longe, en jy het jou lugpyp, dan jy jou longpype, en dan eindig dit in die klein blaasies, die meervat is alveoli, en een so blaasie is alveolus. Goed, so met ander woorde, hierdie pylkie, en hierso is dit nou blauw, dis gedeoxygeneerde bloed, dit kom van jou lichaam af, nadat selrespirasie plaasgevind het, en jy het nou asem gehaal, so die concentratie CO2 in die kapillaire vaatjie is hoër as in die alveoli, en dit sal dus vanuit die kapillaire vat na die alveoli beweeg. Jy het ook intussen tyd, het jy, hierdie was gevul met ingeasemde lucht, so die suurstof se concentratie binnen in die alveoli is hoër as in hierdie kapillaire bloedvaatjies, en daarom sal die suurstof dus vanuit die alveoli beweeg in die kapillaire bloedvaatjie in. Goed. En dan, as al hierdie kapillaire bloedvaatjies nou waar die suurstof het nou daar in beweeg vanaf die alveoli, en dit sal dan nou saamkom en dan nou die longe verlaat, want dit gaan nou hard toe met die longhare. En dit is dan nou geoxygeneerde bloed. So hierso het gaswisseling plaasgevind. As ons hierso kyk, as dit nou die kapillaire bloedvaatjie is, en dit is nou, dit kom vanaf die lichaam af, so met ander selrespirasie het plaasgevind. Die CO2 konsentrasie is hierso hoër as daar, en dit is hoekom het beweeg as gevolg van diffusie, of die middel van diffusie. En die O2 konsentrasie binnen is hoër as in die kapillaire bloedvaatjie, en sal dit dus uit die alveolus tot in die kapillaire bloedvat beweeg. Goed, by jou lichaamcelle, een celletjie is nou bezig en net gerespireer. Het is een hoë concentratie CO2, hoër as in die omliggende kapillaire bloedvat, en dit sal dus uit die lichaamcel in die kapillaire bloedvat in beweeg. Terzelfde tyd het die kapillaire bloedvaatjies een hoë concentratie suurstof as binnen in die cel, en sal die suurstof vanuit die kapillaire bloedvat in die cel beweeg. En dit is gaswisseling dan nou by die selle, lichaamcel. Hier is maar net soos jy kan dit een diagram voorstel, jy moet maar net die werk verstaan, dan kan jy nou hier kan inskryf as jy sal moet. As ek dan nou sê, kyk na die suurstof wat ek ingeasem het, wat dan nou met die trachea, as die lugpyp en die longpype en op die ou end, is dit in die alveoli. Die alveoli het dan om een kapillaire bloedvat netwerk, nee? Dan as ons kyk na die suurstof, so met ander die suurstof, sal dan nou vanaf een hoë concentratie, uit die alveoli na een laag concentratie in die kapillaire bloedvat in beweeg. Goed, en dan sal hierdie kapillaire bloedvaatjies dan nou saamkom in een longaar, waar dan nou die long sal verlaat en teruggaan na die hart toe met geoxygeneerde bloed. As het by die hart uitkom, sal het eerst in die linker atrium gestort word, dan sal het beweeg in die linker ventrikel, die hart sal saamtrek en dit sal dan nou na die aorta, die hoofslagaar, in vervoer word. Dit sal in kleiner slagare en op die ou end split het weer op in my kapillaire bloedvat netwerk. En nou, my lichaam sal het nou een laag concentratie suurstof, so sal die suurstof dus in die lichaamcelletjie in beweeg. Nou, in die lichaamcelletjie het respiratie plaasgevind, vir hierso is een hoë concentratie CO2, hoër as wat daar in die kapillaire bloedvaatjie is, en sal het in die kapillaire bloedvaatjie beweeg. Al die fijn netwerk sal dan in een groter are, wat nou vol CO2 is, so dis my gedeoxygeneerde bloed. En dit gaan na die hart toe en gaan binnen die hart deur middel van die vena cava in die rechter atrium, val deur na die rechter ventrikel en goed, dan sal die hart saamtrek en met die longslagare
nee, sal dit die hart verlaat en dis gaan na die longe toe. Goed, by die longe is dit nou weer hierdie fyn kapillaire bloedvaatjies en sal dit is vanuit die kapillaire bloedvaatjies wat nou baie CO2 het nou weer in die alveoli ingebeweeg. En dit gaan dan via die trachea gaan jy dan CO2 uit asem. Dit is net 'n voorstelling, mense het baie sulkes en dit kan op 'n ander manier weer gevra word, dis om jou insig te toets. Dankie.